Toets 1, 2, toets. Kan jullie allemaal mij duidelijk hoor? Sharp, sharp.
Baie welkom ook by oom Mervin se roudiens, gedenkdiens. Ek weet jy's baie familie en vriende wat graag vandag hier by julle wil gewees het. Maar dankie vir die tegnologie. Ek kan ons nog steeds by mekaar wees in gees, al is ons nie in vlees by mekaar nie. So ons sê ook welkom van almal wat ook vandag inskakel met Zoom, maar ook later die op YouTube die opname kan gaan kyk. Kom ons word volgens stil en ons bid saam. Ons almagtige God, die Hemelvader, Heer, ons word volgens stil in die teenwoordigheid. Heer, ons as familie en vriende kom sê en sit ons hart voor U vanoggend neer. Heer, jy ken die seer wat ook hier elke lid van hierdie familie en gesin en vriende ervaar word. Heer, en daarom bid ons ook hier waar ons vandag om Mervin aan die teruggee, Heer, dat U hulle as 'n gesin en familie omvou. Dat U hulle sal bystaan en ook sal lei deur U liefde. Heer, ons kyk vandag terug oor soveel mooie herinneringe wat hulle as 'n gesin by mekaar kon gehad het. Heer, ons weet ook dat ons om mekaar verbind en om mekaar geleen is. Heer, en daarom is ons dankbaar dat ons die geleentheid gehad het om mekaar se lewens te kon deel. Heer, maar gaan ook asseblief saam met hulle in die res van die tyd, dat daar waar hulle nou elke dag vorentoe moet gaan, dat ons sal vas aan daai herinneringe, maar ook terselfde tyd aan U, Here. Here, want U as ons Vader en ons Pa weet ook wat ons nodig het en dat U ons nooit uit die hand sal laat glip nie. Ons bid dit in Christus Jesus se naam vandag. Amen. Geliefdes, op hierdie dag is dit altyd so moeilik. Mense weet nie waar om te begin nie. Ek het met die familie vroeër die week ook gesels en gesê dis asof alles tot hierdie oomblik amper in limbo is. Mense is in afwagting tot die gedenkdiens of die roudiens. En dis of die familie ook gesê het van die paar wat ek met julle gesels het, die dae hierna gaan nie noodwendig net maklik wees nie. Is nie net van jy stap hier uit en nou het jy afskeid geneem nie. Al daai eerstes is maar altyd moeilik. Al daai herinneringe van verjaarsdae, van goed wat in die skool saam gevier kon word, hulle matriekdans, daai huweliksherdenking, al daai spesiale geleenthede gaan iemand gemis word. Maar mens weet ook mens vat hom saam in daai herinneringe. Mens dink aan hom op daardie dag en soos wat julle as gesin en familie mekaar kan ondersteun en kan onderskraag. En dis die wonderlike, ek het 'n paar keer al vandag van julle gesê, dis die wonderlik van gesin en familie wees, is juis om daai netwerk te kan hê, om mekaar te kan ondersteun, mekaar lief te hê. En ek het ook vroeër die week gesê, ons almal is nie altyd dit gaan nie altyd goed met almal nie en altyd sleg met almal nie. Dis alsof hierdie golf is en ons het die geleentheid om mekaar op te trek. As iemand sleg voel, hartseer is daardie dag, en as iemand dalk weer op 'n beter emosionele toestand. En dis die wonder van gesin en familie wees. Maar ek wil ook dat vir ons vanoggend dan ook hierdie geleentheid in die naam van die Here begin. So kom ons ontvang die seën. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees ons Trooster. Amen. Ek gaan vanoggend vir ons twee gedeeltes lees. Die eerste gedeelte is Psalm 23, daar die baie bekende Psalm. En dan 'n baie spesiale vers ook in julle familie. Dit is Jesaja 29 vers 11. Ek lees dan vir ons eerste Psalm 23. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders my toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. En dan daai gedeelte in Jesaja 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle toekoms gee, 'n verwagting. Ons skriflesing eindig vandag hier. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God staan en bly vir ewig. Familie en vriende, Psalm 23 is seker een van die bekendste gedeeltes in die Bybel.
Dis 'n gedeelte wat ons van kindsbeen af, van ons klein is, leer ken het. Ons jong kinders kan al gedeeltes van dit opsê en so baie van ons kan of die hele psalm opsê of groot gedeeltes van hierdie psalm. Oral waar mens kom, is daar muurbordjies, daai viering muurbordjies met daai woorde op. Of jy skryf boekmerkies wat daai woorde, hierdie bekende psalm vervat. Deesdae is dit ook op skatterpillows, op maatjies, op daai planke, daai planke wat jy kan neersit op die muur. Dit is so deel van ons gelowig wees hierdie psalm. As ek huisbesoek gaan doen by mense, dan is dit die eerste ding wat hulle vir my sê, ag, dominee, lees dit psalm 23. Dis asof hierdie psalm vir mense iets besonders beteken. Hierdie psalm het begin met die Here is my herder, ek hom niks kort nie. Jy sal wonder, wat is die trefkrag? Hoekom is dit so bemind en geliefd? Hoekom is dit dat hierdie psalm tot vandag toe nog vir ons ietsie sê? Ons aanspreek in verskillende tye van ons lewe, wanneer dit goed gaan, maar ook 'n tyd soos vandag, waar ons hartseer is, waar ons swaar kry, waar ons pyn eintlik ervaar. Wat is wat hierdie psalm so besonders maak? En ek oordeel dit is, omdat dit vir ons die lewe beskryf soos wat in ons bekend is. Ons kan daarmee assosieer. Ons sien daarin ons eie voorspoed, ons merk ons eie teespoed daarin op, ons proe as te ware die soet en die suur van die lewe. Ons sien die pyn en die verdriet van ons eie lewe daarin. Ons ervaar die voorspoed, wat dit goed gaan, die geluk. Hierdie psalm begin eintlik op so 'n hoogtepunt. Dit gaan so goed wanneer hierdie psalm begin. Hy sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Dis amper as te ware of mens hierdie piknik kan voorstel. Jy stap met jou piknikmandjie en om die draai is dit hierdie lowergroen gras. Stil. Al wat jy hoor is die visarend wat daar in die verte roep. 'N Water wat kabbel op spoelklippe. As jy so kyk, staan die velblomme en blom en vlinders, 'n butterfly vlieg van blommetjie tot blommetjie. Al wat mens wil doen, as mens hierdie psalm lees, daai eerste gedeelte is net jou piknik kombersie oop. Maar wie van ons wil nie graag dit ervaar nie, daai rustigheid, daai kalmte, daai vrede? Wie van ons wil nie wegkom van hierdie stadslawaai en die gejaag af nie? Wie van ons is nie baie keer op moeg vir daai deadlines wat mens voel mens nooit begin uitkom nie? Of die mekaar met COVID in die skole? En hoe het ons lewe handomkeer verander het? Wie van ons wil nie wegkom van 'n dag soos vandag, hier waar ons moet afskeid neem van iemand wat baie na aan ons is nie? Dit is hierdie psalm, wil mens eintlik laat uitdruk om te sê, ek wil net gaan sit en vrede ervaar. Ek wil wegkom van al hierdie goed wat my ongelukkig maak, wat spanning in my lewe veroorsaak. Maar wanneer ons hierdie gedeelte gaan lees as gelowiges, dan sien ons nie net kom gee God vir ons as te ware 'n piknik nie. Want hier is nie net 'n enige piknik nie. Hy kom gee vir ons 'n besonderse piknik waar hy sê dat ons die eregaste is by hierdie feesmaal. Want as jy hierdie gedeelte gaan lees in vers 5, dan kom Dawid en hy sê ons word uitgenooi as eregaste en die herder is die gasheer. Hy nooi ons uit om by 'n feesmaal te kom aansit. Daar staan: "U ontvang my soos 'n eregas. Ek word met hartlikheid oorlaai." As gelowiges moet dit vir ons tog iets sê. Dit moet tog vir ons iets beteken. Dis ons te ware om nie meer ons eie piknikmandjie oop te maak nie, maar wat God vir ons van gee. Daai piknikmandjie wat God vir ons gee oop te maak. En wanneer ons dit oopmaak, wanneer ons dit in opregtheid oopmaak, dan moet ons eintlik oorgaan om die Here te loof en te prys. Want daarin vind ons sy genade, sy versorging, sy liefde, sy veiligheid, sy krag. Wanneer ons dit aanneem, wanneer ons dit gaan gebruik en dit deel maak van ons lewe, dan gaan ons op 'n punt kom want ons sê, maar ons kry te veel, ons beker loop oor. Dis dan wanneer ons as gelowiges kan sê, maar die Here is ook my en jou herder. Dan word dit persoonlik, dan word dit nie iemand se herder en dan word dit my en jou herder. Wat ons ervaar het in ons lewe. Maar gryf as ek sê, die psalm skryf oor alles in die lewe. En hier psalm het ook die ander kant, die donker kant, as mens dit so kan sê.
Wanneer mense vers 5 verder lees, dan lees jy van die teenstanders wat mense aangluur, aankyk. En dis as te ware daai donker wolkie wat oortrek. Daar waar dit wonderlik was, die wonderlikste weer met piknik, maar dis daai donker wolk wat alles wil kom bederf. En dis baie keer in ons lewe ook so. Dit gaan goed. Ons voorspoed. Ons het geen klagtes nie. En dan in 'n oogwink verander alles. Dis asof alles van daar af net verkeerd loop. Ek dink ons almal het al soeke tye in ons lewe ervaar. Waar het mense op 'n punt wil kom en sê, wat kan nog verkeerd gaan? Is daar nog iets? Dis asof al daai geluk, daai vreugde, plek maak vir hartseer, vir onsekerheid, vir pyn. Dis asof mense voel of mense alles gaan verloor, of alles reeds verloor het. En hierdie psalmdigter kom en hy sê die laagste punt van daai slegte dele mense lewe is eintlik die dood. Hy sê die donker dieptes of die ou vertaling 53 vertaling sê net so die dal van doodskaduwee. Dis as te ware die laagste fase van ons menslike bestaan hier op aarde. Want van in die dood word mens geskraap van alles af, selfs mens se liggaam. En die vraag as gelowiges wat ons homself moet afvra is, sal die eregas, ja die gasheer, ons as eregaste in hierdie oomblik alleen laat? Sal hierdie feesmaal om in die teenwoordigheid van God te wees, die samesyn saam met God, sal dit net ophou? Sal dit net weggaan? Sal dit net tot niet gaan? En die antwoord is 'n duidelike nee. Maar wanneer ons verder lees in hierdie psalm in vers 6, dan staan daar, selfs al gaan deur ek die dal van doodskaduwee of in donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is met my. En baie keer sê ons, dis baie keer net woorde, maar hoe weet ons, dis werklik waar? Maar dis in tye waar ons gekonfronteer word met die afsterf van 'n geliefde, wat mense hierdie vraag begin vra, van waar is oupa nou? Waar is my man nou? Waar is pa nou? Dis menslik om hierdie vraag te vra. Hoe weet ons verseker dat hierdie woorde in Psalm 23 waar is? Griefies, dit bring vir ons troos. Dit bring vir ons 'n wonderlike verligting om te dink dit is waar. Maar griefies, dis klomp keer in die Bybel lees ons dit. Ons lees onder andere in Johannes 10 vers 11 waar daar staan die goeie herder het sy lewe afgelê vir sy skape. Hierdie herder het op Golgotha reeds die dood oorwin. As te ware reeds daar die donker dieptes, die doodsdal geloop, sodat ons as gelowiges sy kinders wat agter hom aanloop, maklik die pad daardeur kan vind. Jesus Christus het reeds met sy opstanding, sy oorwinning van die dood, vir ons die geleentheid gegee om saam met hom te wees. Die dood kan ons nie meer teruggaan nie, dit kan ons nie meer verwyder van God af nie. En ons het die voorreg om nou al reeds in die teenwoordigheid van God te leef en ook die dag wanneer ons sterf. Dit word oor en oor bevestig. En omdat ons nou saam met God is en die dag wanneer ons sterf, kry ons die belofte dat ons ook as te ware daai doodsbande sal afgooi. Dat dit nie die eensaamste plek is nie. Dat dit nie die plek is waar jy niemand het nie. Dit is nie die laaste antwoord op ons lewe nie. Ons daar bekende lied wat mense altyd gesing het om te sê, selfs daar wat troue vriende hande nie kan help nie, of geliefde vriende nie kan gaan nie, ja, selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Dis 'n lied wat ons altyd nog gesing het met begrafnisse. Daardie bevestiging van oral is my God. Griefies, maar God is nie net saam met ons in die dood om ons te troos nie. God is nie maar net daar en dan gaan hy weg nie. Ja, liefdes, God is daar en dat geleider Jesus, ons herder het gelei, gesterf en opgestaan, sodat ons opstanding ook vir ons 'n werklikheid word. Dat ons kan vashou en weet dat ons ook 'n lewe hierna het. Dat ons nie hoef bang te wees vir dit wat ons nie verstaan noodwendig nie. Jy is baie keer bang vir die dood, want jy weet nie hoe gaan dit wees nie. Jy is onseker. Want ons as mense, veral in ons tyd, wil alles weet. Waar alles verstaan. Dis hoekom Google so amazing is, want jy kan alles net gou vinnig kry. En dit is wat die frustrasie is baie keer in ons geloof. Maar dit is ook wat geloof is. En binne ons geloof weet ons, bely ons dat ons herder die lig is in hierdie donkerte, in hierdie doodstal. Dat ons nie hoef bang te wees dat ons alleen daardeur hoef te gaan nie.
Want sy lig lei vir ons die pad daardeur. En omdat dit ons lig is, dit ook sy teenwoordigheid in ons lewe. Dis hierdie lig en die feit dat die Here ons herder is, wat ons laat vashou aan 'n toekoms, aan 'n verwagting, aan voorspoed, soos wat daai bekende gedeelte ook van julle dit daar verwys het. Daardie belofte, daardie bewys en bevestiging, dat God met ons lewe 'n plan het, dat hy op pad is met ons, al verstaan ons nie altyd hoekom goed gebeur nie, al verstaan ons nie altyd hoekom iemand siek moet word nie, ons verstaan ons nie, hoe gaan ons die stukkies altyd optel nie. Maar ons kry die bevestiging hierso dat God met ons op pad is. Hy is op pad om ons te neem na die huis waarvan ons gaan bly tot die lente vandaan, soos wat hierdie psalm sê. Dag wanneer ons sterf, hierdie piknik, hierdie saamwees met God verder voortgesit gaan word. Ons is vandag hier om afskeid te neem. En dit, ek het julle pa nie persoonlik geken nie, maar dit wat ek gehoor het nou die dag in die sitkamer in die kantoor, was dit iemand wat opgewonde was oor die lewe, wat positief was oor die lewe. Hy het iets verstaan van wat hierdie psalm is. Die op en die af van die lewe. Hy is siek geword het, het hy daai donker wolk as te ware in sy lewe eerstehands ervaar. Maar tog het hy besef dat ware vrede, ware rustigheid, alleenlik by God te vind is. Liefies, en dit is ook waar vir my en vir jou. Hier is nou 'n donker wolk wat ingetree het in julle lewe. Maar ook julle kan vashou in die wete dat God nou by julle is, dat hy vir julle die krag sal gee, dat hy julle sal help vashou om ook hierdie daai hierna te hanteer. Soos ek nou gesê het, julle is ook aan mekaar verbind. En dit is so voorreg om vir mekaar lief te wees en vir mekaar om te gee. En ons kan ook in daai wete vashou dat wanneer ons dag aanbreek, wanneer ons sterf, ons ook weet dat God by ons is. God altyd by ons sal wees en ons ook saam in daardie feesmaal sal deel. My gebed is werklik dat God julle sal dra in hierdie tyd. Maar ek wil ook julle uitdaag. Maak God deel hiervan. Julle hoef nie alles op julle eie te doen nie. Bid tot God. Beklei met God as dit nodig is. God verstaan, hy is ons Vader. Hy het ons geskep, hy is ons Herder. Hy verstaan waardeur ons gaan. Ek sê altyd, Jesus was ten volle mens. Hy het ook mense in die dood afgestaan. Hy was ook hartseer. Ons lees dit in die Bybel. God verstaan. Maar ons moet God deel maak van ons rouproses en die pad vorentoe. Daarom is my gebed, hou vas aan sy lig en mag sy genade julle elke dag omvou. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is. Here, baie dankie dat ons uit die woord ook vanoggend kon saamlees. Here, hier waar ons hartseer is, waar daar klomp vrae is, onsekerheid, ons maar geskok is. Here, en sukkel om van alles sin te maak. Here, kry ons vanoggend ook in die woord die bevestiging dat U in beheer is. Dat U vir ons 'n toekoms kom gee het, verwagting. Here, dat U 'n pad vir ons lewe het, die met ons besig is en op pad en op weg meer is. Here, help ons om altyd agter U aan te loop en in U lig te leef. Here, want ons weet ook wanneer ons aan U verbind is, dat U ons ook sal help, ons die krag sal gee om dit wat ons moet hanteer, ook te kan hanteer. Here, ons bid vir hulle as 'n gesin en 'n familie. Here, wil julle omvou met die liefde. Wil jy met hulle gaan deur die tyd vandag, maar ook in die dae en die jare wat voorlê. Here, help hulle om vas te hou aan U en ook altyd stil te word in U teenwoordigheid. In Christus Jesus se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, ek gaan vir ons ook vanoggend die geloofsbelydenis lees. Wanneer ons die geloofsbelydenis lees, ons besef weer van hoe ons om mekaar verbind is, maar ook hoe ons aan Christus verbind is. En dit waar ons kan vashou, ook as gelowiges. En dis vooral die laaste gedeelte waar ons staan in 'n ewige lewe. Ek lees dit vir ons volgend. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here,
wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Gewees wanneer ons Johannes 14 lees, dan lees ons ook van daardie belofte. Ons lees dat Jesus self gesê het, hy gaan van hulle weg, sodat hy by die Vader kan wees en plek vir ons voorberei. En wanneer hy ons terugkom, kom hy ons haal, sodat vir ons vir ewig saam met hom kan wees. Broers en susters, as gelowiges, wanneer ons hier stil staan by die afsterf van 'n geliefde en nog gekonfronteer word met dood, dan dink ons dadelik ook aan Jesus se dood. Hoe hy gelei het en hoe hy gesterf het. En as gelowiges bely ons dat ons saam met hom in daardie graf ingaan. En omdat ons saam met hom in die graf ingaan, deel ons ook in die oorwinning wat sy dood vir ons bring. Omdat God lewe, is ons oorwinning en ons opstanding vir ons werklikheid. Want Jesus Christus is die een wat was, wat is en die lewende. En vandag neem ons in geloof dan ook afskeid van 'n geliefde pa en 'n geliefde oupa. Amen. Baie dankie broers en susters, familie en vriende. Ek weet nie of daar enigiets is wat iemand wil gesê het nie. Ek weet. Goed. Baie sterkte en seën vir julle as gesin en die familie. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met u elkeen van nou tot in alle ewigheid. Amen.